Maatjies, maatjies, vandag maak ons 'n kunsie vir ouma en oupa. Dit gaan vir hulle 'n verrassing wees. Jy kan hierdie perspapier gebruik wat tannie Landie vir jou in jou sakkie gesit het en jy kan vandag enige ietsie teken vir ouma en oupa wat jy wil. Jy kan dalk 'n prentjie van jouself teken of 'n huis of die son of wolkies. Of dalk net 'n hartjie om vir hulle te sê jy's baie lief vir hulle. Maatjies, en dan kan ons 'n gebedjie opsê vir liewe Jesus om baie dankie te sê vir ons ouma en oupa. Jy kan vir liewe Jesus bid en vir hom vertel hoe baie jy vir ouma en oupa verlang en ook dat hy vir ouma en oupa moet beskerm. Julle moet 'n heerlike dag hier verder hê. Tannie Landie mis julle baie. Tata.